Goeiemôre. Dis Vrydagoggend uit 'n koel, vars Port Elizabeth. Na die reën dwaal ek so 'n bietjie in my tuin rond om te kyk hoe dit lyk. Maar 'n videoetjie na die gaan vir julle wys hoe my groente na die reën uitsien. Hulle is so gelukkig en vrolik, gesond en groen soos ek altyd sê, maar dit maak my hart so bly. Ek wil net vanmôre tog vir diegene wat moontlik in 'n situasie verkeer. Ons almal verkeer een of ander tyd in een of ander soort situasie. Moontlik voel u nie vanoggend so goed nie. U het nie so lekker opgestaan nie. Maar moenie mismoedig wees nie. Plaas jou vertroue in die Maker, die persoon wat jou gemaak het. Hy sal hierdie situasie waarin jy is, maak nie saak wat dit is nie, iets wat jou ongelukkig, ongemaklik of teleurstellend laat voel. Hy sal al die dinge verby laat gaan. Onthou, hy ken ons, hy het ons gemaak en hy weet net wat die beste is vir ons. So laat ons hierdie nuwe dag as 'n voorbeeld vat. As dit nie sy wil was nie, het hy nie hierdie dag vir ons gegee nie. Of ons sou nie die voorreg gehad het om hierdie dag te aanskou nie. Maar kom ons wees net dankbaar en ons wees positief dat hierdie situasie waarin ons ons bevind ook verby sal waai. Laat ons ons vertroue in die Here plaas. Alles wat die Here jou gebring het tot nou toe, is 'n bewys dat hy ons nooit sal verlaat nie. Hy is 'n God van sy woord. En hier in die tuin waar ek loop en my plantjies so gadeslaan, wil ek net vir u sê dat die Here is goed. Hy is getrou en hy is regverdig. Dit lyk so vrolik en groen hier in die tuin. En dit is weer eens 'n bewys van die werk van die Here se hande. So vriend, ek hoop dit bemoedig vir jou om vanmôre net te besef dat die situasie waarin jy is, gaan nie vir altyd duur nie. Daar is 'n tyd en 'n plek vir alles. Ek kyk nou net na die reën, hoe vrolik lyk dit hier. Vars en groen. En so is ons lewe ook sommige dae. Onthou, gedurende die droogte het my plante maar swaar gekry. Hulle het nie altyd so gelyk nie. Maar na die reën het hulle herstel en kyk hoe pragtig lyk dit. So ek dink so is ons lewens ook. Ons het ons afdae en ons het ons moeilike dae. Maar as ons die Here aan ons sy het, hoef ons nie bevrees te wees nie. Mag dit net met my vriende goed gaan waar jy jou bevind en vertrou op die Here. Hier is 'n gevolg na die reën. Dit lyk maar oes en woes, maar ons is glad nie gepla oor dit nie. Ons is net te dankbaar. Ons is net te dankbaar vir hierdie groenigheid en die reën wat die Here vir ons gestuur het. 'n Lieflike dag. En gaan buite toe en geniet die groenigheid en die varsheid en ons almal sal sommer net so groen en vars voel. 'n Vrolike dag vir almal. Tot 'n volgende keer. Bye bye.